Genesing is in jou mond. Spreuke 16 vers 24. Vriendelike woorde is soos 'n heuningkoek, soet vir die siel en genesing vir die liggaam. Jy is ontwerp om lewe te spreek, want jy is die beeld en die gelykenis van God. Vriendelike, goeie woorde laat jou nie net emosioneel beter voel nie. Dit het genesende krag. Te veel keer praat ons net simptome in plaas van om te praat wat die woord sê oor genesing. Genesing is nie net iets wat jy ontvang nie. Genesing is iets wat jy vrystel. Die woord van die Here is medisyne en jou belydenis is die afleweringsstelsel. Hoe meer jy woord spreek, hoe meer word jou siel gevoed en jou liggaam volg. Jou woorde kan spanning verminder, emosionele skade omkeer en bonatuurlike herstel trigger. Maar die omgekeerde is natuurlik ook waar. As jy vrees praat, versterk jy die probleem. As jy woord praat, versterk jy die vrystelling van sy krag. Jou stem is die voorskrif vir jou siekte. Elke genesing begin wanneer jy saamstem met die Here se woord. Kom ons bid. Vader, van vandag af praat ek geloof in u beloftes en nie emosie of frustrasie nie. Heilige Gees, herbedraad my denke en oefen my mond. Ek verklaar dat my woorde genesing vrystel in my liggaam, vrede in my gemoed en lewe in my atmosfeer. Ek kanselleer elke woord waarin ek saamgestem het met siekte. Ek spreek krag en lewe oor elke swak plek in my lewe. U woord is my medisyne. U waarheid is my terapie en my mond is die instrument van my wonderwerk in die naam van Jesus.